Joost van der Westhuizen is steeds onseker of die boek oor hom en sy vrou se lewe oor die afgelope 10 jaar gepubliseer gaan word. Hy het die Hooggeregshof in Pretoria genader om die publikasie van Gavin Prince se boek oor sy lewe en die skandale wat daarmee gepaard gegaan het, te keer. Advokaat Alwyn Rousseau namens van der Westhuizen sê die oud rugbyspeler het nie insae in die boek gehad nie en daarom is daar 'n wesenlike kans dat sy naam geskend kan word. Rousseau sê van der Westhuizen het die reg tot privaatheid en menswaardigheid en dat die boek se publikasie spanning veroorsaak wat baie sleg is vir die oud bok se gesondheid. Motorneuronsiekte is in 2010 by van der Westhuizen gediagnoseer. 'n Swak en duidelik emosionele van der Westhuizen se ma en pa was vandag saam met hom by die hof. Advokaat Frank Snickers SC namens Prins voer aan van der Westhuizen se naam word nie in die boek geskend nie omdat sy doen en late reeds vir jare algemeen bekend is. Hy sê van der Westhuizen het self 'n boek geskryf wat besonderhede bevat oor hom en sy vrou Amor Vitoni se verhouding. Nie Prins of van der Westhuizen se regsverteenwoordigers wou vandag kommentaar lewer nie. Regter Eberhard Bertelsmann het uitspraak voorbehou en Prins en van der Westhuizen sal Vrydag uitvind of die boek getiteld Joost en Amor agter die skerms wel gepubliseer gaan word. Gerard Pretorius, E-nuus, Pretoria.